Goedemorgen, vrienden. Ik moet een beetje erkennen. Ik was zo'n klein beetje negatief vanochtend en mis raak zo half mismoedig als een mens zien dat die kerk, ik wil amper sê, leeg is. Maar ik ben zo dankbaar voor die van jullie wat hier is vanochtend en oom Jaap, baie welkom terug na een lekker vakantie. Dus baie lekker om oom weer terug te hee en Tannie Marita, en ons is blij jullie is veilig weer hier. En ach, ek nooi julle uit om, kom ons maak vanochtend een hoopdiens. En ek praat met myself vandag, want ons weet die variëre vir ons in die toekomst in nou nie, en ons weet dis Godse kerk hier, dis nie ons kerk nie. So ons moet net opstaan en aangaan en voortgaan om die Here se boodskap aan allemaal te bring en om disciples vir die Here te wees. So ek praat regtig vanoggend met myself en dis al of my stukkie bemoediging aan myself vanoggend, maar ek hoop dat julle ook in hierdie boodskap net iets van Godse hoop sal kom ervaar. So kom ons sluit die oë. Lieve Heer, dankie dat ons kan kom bely vanoggend, dat ons so bietjie mismoedig voel en so bietjie te neergedruk voel, want ons voel ons is die enigste mense wat probeer om sin te maak van die woord en probeer om sin te maak van die verwagtinge van ons. Maar Heere, dankie dat ons kan weet dat ons mekaar ook het, dat die mense op ons pad plaas om ons nou en dan net so bietjie op te tel en op te lig. Dankie vir daardie onvoorwaardelike liefde wat u deur mense aan ons bewys. Amen. Vriende, kom ons staan en ons sing 'n slag lekker hard. Op ons is min vanoggend, so julle moet lekker hard saam sing. Kom ons staan en ons sing. En jy is allemaal uitgenooi vanoggend om te kom stil word aan die voete van God. Die Here se arm staan oop vir elke liewe een van julle en hy nooi julle uit om net in te tree in sy teenwoordigheid. So mag jy vanoggend die teenwoordigheid van God ervaar, maar ook aanvaar en dit opreg waardeer. En mag jy sy genade en liefde ervaar en beleef vanoggend. En mag het deur jou spoel en mag jy dit uitleef aan die mense daar buite. Amen. Vriende, ek het dit al so 'n bietjie vanoggend genoem, maar God kom moedig ons aan om nie net vir hom lief te wees nie, en nie net vir onsself lief te wees nie, maar juis om vir ander lief te wees deur sy goddelike liefde. So ek daag julle uit om in vanoggend se teks werklik hierdie goddelike liefde dat Jesus Christus aan ons kom 'n groot voorbeeld gee, dat ons sal kom luister wat God vir ons van ons verwag en dat ons sal moeite maak om hierdie liefde uit te leef soos die een van die grootste wette van Christus. Kom ons staan weer en ons loof die Here vir die wete dat hy ons so lief het, maar toch ook dat ons ander kan lief hê. Sing the
Ons lees vanoggend saam uit Romeine 15 vers 1 tot 13. So julle kan so lank julle Bybels daar oopmaak, maar kom ons sluit net eers die oë en ons sê vir die Here dankie dat ons nog ons Bybels kan oopmaak en in 'n kerk kan sit en vrylik ons geloof bely en uitleef. Here God, ons kom word nou stil voor U. En ons vra dat U werklik ons harte kom oopmaak vanoggend om U boodskap van hoop te kom hoor. Here God, dis net U wat vir ons hoop kan gee. En help ons om, al is dit net 'n klein stukkie van daardie hoop, dat ons vanoggend dit sal kom beleef en ervaar. Amen. Ek is eindelijk so klein bietjie hartseer, want daar is ook die tekies vanoggend nie. Tekies is eerst uitgesteld tot verdere kennisgewing, tot die president vir ons sê, ons mag weer bietjie meer wees, en dan is moeilik met kinders, allemaal hulle wil mekaar druk en gesels en keier, en dit maak het vir ons moeilik. En is so ook deel van my amper struggle vanoggend, die feit dat jy nie kinders is nie, want kinders bring net 'n ander dimensie en lewe na die kerk. En daarom sê ek weer vanoggend, ek praat met myself en ek hoop werklik dat julle uit hierdie gedeelte van Romeine 15 net 'n stukkie van God se hoop sal beleef en ervaar. So kom ons lees saam. Die voorbeeld van Christus. Op ons wat sterk is in die geloof, is die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is nie. Ons moenie aan onsself dink nie. Elkeen van ons moet aan ons naaste dink en aan wat vir hom goed is en wat hom in die geloof kan opbou. Christus het immers ook nie aan homself gedink nie. Inteendeel, dit was met hom soos daar geskrywe staan. Die begeleidings waarmee mense U begelei, het op my neergekom. Alles wat vooraf in die skrif opgeteken is, is toch opgeteken om ons te leer, sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging, wat die skrif aan ons gee, vol hoop kan wees. En mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging, gee dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Dan kan julle allemaal eensgesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit. Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word. Hy moet vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het, waar te maak. Hy het ook gekom, sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik, soos daar geskrywe staan. Daarom sal ek die loof voor die nasies en tot eer van U naam sal ek 'n lofpsalm sing.
en elders leid het, verblij hulle ander nasies saam met sy volk. En dan staan daar ook, prijs die Heere alle nasies, loof om alle volke. En Jesaja sê ook, Jesaja sal een nakomeling hê, en hy sal opstaan om die nasies te regeer. Op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Maar God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Vriende, baie van ons ken daardie liedjie van Joe Black, Bring Jou Hoop Weer Terug. En hierdie liedjie raak ons, want hoop is een ding waarvan ons allemaal, ons kan maar eerlijk wees met mekaar, het is een ding waarvan ons allemaal baie meer nodig het. Ons kan nie sonder hoop nie. As jy nie hoop het nie, dan loop jy een dag so half automatisch oor na die volgende dag, en daar is geen verwachtingen nie, daar is geen veranderingen nie, jy hoop nie op iets beter nie, en jy klou maar net vast aan dat elke dag dieselfde gaan wees. Maar mense wat nie hoop het nie, het vooral drie reaksies. Jy raak agressief tot die mate, jy verval in hierdie levensmoegheid en jy gee sommer net oor. Jy raak koersloos en verwaard en angstig. En hierdie verhaal of idee van hopeloosheid het my laat dink aan 'n dorpie in Amerika wat aan 'n rivier oever grens, en hierdie dorpie het elke jaar honderde toeriste, ek wil amper sê duisende toeriste, as besoekers gekry, tot die dag wat hulle gehoor het dat daar 'n dam in die rivier gebou gaan word en hierdie dorpie binne 'n jaar onder water sou wees. En dit vir opberging van, beter opberging van water, om vir 'n gedeelte van Amerika meer water te kan gee. En die mense het gehoor, hulle het 'n jaar om, nou toe hulle die nuus kry, hulle het nog 'n jaar om hulle lewens nou gaan hervestig elders. Maar hulle het begin lewe asof daar net geen meer hoop oor is nie. Die strate het vuil begin raak, vullis is nie meer weggery nie, mense het nie meer hulle huise geverf nie, en die mense het werklik begin lyk soos hierdie dorpie van hulle, sonder hoop. Hulle het geen toekoms meer gehad nie, of so het het vir hulle gevoel. Want ons kan maar eintlik vanoggend vir mekaar erken dat hoop is die kompas wat jou laat aangaan, wat jou die pad vorentoe en die toekoms laat sien. Maar vriende, waar kry ons hoop? Sal hoop kom as my omstandighede beter is, of as ons land beter is, as Cyril Ramaphosa van al die skelms in Suid-Afrika ontsla raak, of as die ekonomie van Suid-Afrika weer beter is na COVID, of as COVID totaal en al weg is? Sal dit ons hoop verbeter? Maar hierdie gedeelte, Romeine 15, kom help ons vanoggend om werklik te kom sien en te kom verstaan, wat bedoel die Here as hy sê, jy moet in hom gevestig word, want hy is hoop. En die eerste gedeelte waarmee die tekst ons help, is dat God is die bron van hoop en selfs en standvastigheid. Ek dink, ons is regtig in die moeilikheid as ons begin dink dat ons omstandighede van ons lewe of ons land of die mense om ons, dat dit hoop opwek in onsself. Ek moet dit harder probeer, ek moet dit meer positief dink. Maar as ons so begin dink en as ons so begin soek na hoop, dan word hoop eintlik 'n
Dit word eenvoudig net te oorweldigend en het put jou dan net automatisch totaal en al uit. Die tweede gevaar is dat ons sal dink, hoop sal kom as ons omstandighede verbeter. Wat as hierdie omstandighede nie verbeter nie? Is die hoop dan weg? Die waarheid is, dit gaan nie met ons allemaal altyd net goed nie. As het swaar gaan of as het sleg gaan, is die hoop dan weg. Maar verblij hulle daarin, want die tekst kom troos ons vanoggend en vir al die van ons wat so voel en weer eens hier is die gedeelte waar ek met myself praat, waar ons baie keer so hopeloos voel, hierdie tekst kom troos juis vir my vanoggend. Ons kan miskien hoop in onsself opwek, maar dit is nie die hoop waarvan die Bybel praat nie. Dit help ook vir diegene wat meen dat hoop hang so half net van hulle gunstigde omstandighede af. In vers 13 benoem hierdie tekst letterlik God van hoop. Dit stel hoop gelyk aan God. So wat beteken dit? Dit beteken dat die ware Bybelse hoop ontspring nie hier uit ons positiewe denke of uit ons omstandighede nie, maar dit ontspring uit God. Dit beteken ook ons verwagting en al ons omstandighede wat ons voel kan baie keer sleg wees of ons kan dit nie meer verdra nie. Dit beteken dat ons alles op God kan rig. Vriende, want God, die God van hoop of die bron of die oorsprong van hoop sal die hoop in my en in ons en in jou kom vestig en al hoe sterker maak deur die Heilige Gees wat in elkeen van ons is en werk. En dit bring ons na die tweede, ek wil amper sê, hulp van hierdie teks. Want dit kom bevestig dat hoop groei in die grond van Godse woord. Jy kan nie met hoop lewe as jy nie besig is met die woord van God nie. Die standvastigheid en bemoediging wat ons in die Bybel kry, maak ons juist vol hoop. Die Bybel is die handboek van hoop, want ons lees daarvan God se liefdevolle besig wees met mense. En dit herinner my dat ek ook een van daardie mense is. God is nou besig in liefde met my. Ons lees nie net daar van die liefde wat God in die Bybelse tyd vir daardie spesifieke groep mense gehad het, maar ons lees van God se liefde nou hier vir elke liewe een van ons. Die woord bring standvastigheid. As God die bron van standvastigheid is, sal sy woord ook standvastigheid bring. Jy het nooit standvastigheid as jy jou lewe laat bepaal oor hoe mense van jou dink of hoe mense wat mense van jou verwag of wat mense van jou wil hê nie. Want dan begin mense jou prioriteite en aksies bepaal. Maar wanneer jy jou in die woord van God vestig en werklik besef dat God die standvastigheid bepaal, dan begin ons so ons identiteit om God begin skep. Soos Tim Keller dit so mooi stel, dis nie achieved identity nie, dis received identity. Wie ek is in die Here en in sy oë, dis nie ek deur iets wat ek gedoen het of bereik het nie, maar dis juist deur wat Christus bereik het. Dis deur wat Christus vir my en vir jou gedoen het. En daarom kry ek hierdie genade identiteit van God. Want ek het dit net bloot receive uit God se absolute liefde vir elkeen van ons. En dit bring ons na die derde troos van hierdie teks. En dis dat hoop groei in gemeenskap waar mense mekaar aanvaar, mekaar se las te dra en eensgesind met mekaar is. Hoop is nie hierdie lewensingesteldheid in mense nie, dis iets wat tussen mense, in verhouding tussen mense plaasvind en gebeur.
as jy gaan dink daaroor en jy besef dat jou kop hierdie warbel van hopeloosheid is, dan is dit baie maklik om vasgeval te word in gedagtes waar jy geen hoop het nie. En daarom plaas God ons elkeen tussen mense wat nou en dan ons uit so bietjie kan optel en dra. Galasiërs 6 vers 2 sê, of het stel dat amper die duidelikste, daar staan, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus, die liefdeswet, om mekaar so lief te hê, soos wat hy ons lief het. En hier in Romeine 15 word die sterkes uitgeroep om die swakkes te dra, en die sterkes of in die, as mens nou bietjie in die kommentare gaan lees, dat die sterkes is die mense wat reeds verstaan dat Jesus gekom het, so die ou Joodse tradities is eintlik nie meer van toepassing nie, en die swakkes is dan nou die mense wat nog steeds vasklou in die ou Joodse tradities, maar nog steeds is hierdie twee groepe en ook Christene uit die ou Joodse traditie of nie Joodse traditie of agtergrond, nog steeds word hulle geroep om nie net mekaar te versorg nie, maar om mekaar te aanvaar. Om soos Jesus, wat vir hulle die voorbeeld gestel het, nie net aan hulle self te dink nie, maar juis aan die wat anders is as hulle. Jesus omarm, Jesus sluit in, hy maak die kring van aanvaarding net groter en groter. En vriende, volgelinge van Jesus behoort dit ook te doen. Want hoop groei waar mense mekaar aanvaar en ondersteun en in eenheid leef. Miskien kan ons net ten slotte by hoop stilstaan. Want om eerlik te wees, ons is net mens en ons het hierdie ingesteldheid dat ons lewe gelyk is aan hoop en ons omstandighede gelyk is aan hoop. Maar die vaste hoop waarvan die Bybel praat en die ewige hoop, dis 'n geskenk deur God. Maar omdat dit hierdie ingesteldheid, omdat ons in hierdie ingesteldheid teenoor die lewe leef en amper hierdie attitude teenoor die lewe het, moet ons ook kies om in hoop te leef. Jy kan nie in hoop leef as jy heeldag net gefokus is op die negatiewe en net wat verkeerd is in my lewe en in ons land nie. Want hoop laat jou juis fokus op wat goed is en wat mooi is en wat reg is in hierdie wêreld. En juist daarvoor moet ons oorvloedig dankbaar wees. Dis soos geloof. Geloof is 'n gawe of 'n geskenk van God aan ons elkeen. Maar ons moet elke dag kies om in geloof te leef en op te tree. Daar's 'n mooi storie van skole in die stad. Dit het nou al lank voor die tyd gebeur, voor COVID, maar ek dink nou werk het net baie, baie goed uit. Kinders wat in die hospitale is of vir een of ander rede in die hospitaal moet wees, het die skole hierdie stelsel dat daar elke dag 'n onderwyser na die hospitaal toe gaan om werk wat die kinders gemis het, so half die les aan hulle te gaan oordra. En op 'n dag kry een van die onderwyseresse 'n opdrag om hospitaal toe te gaan om vir 'n kind werkwoorde en bywoorde te gaan leer of 'n les oor werkwoorde en bywoorde te gaan gee. En toe sy by die hospitaal ingaan, besef sy dat daar so 'n kommunikasiegaping is, want niemand het vir haar gesê hoe ernstig siek die kind is wat sy nou moet gaan besoek nie. En sy kom by die kind aan en sy sien net brandwonde oral en alles is net die mekaar en sy stotter deur haar les, want sy besef niks wat sy nou gaan sê vir die kind gaan enige verskil maak nie, want hy lê daar met brandwonde wat hulle nie eers eintlik weet of hulle hom kan help nie. En almal vrees vir die kind se lewe en sy wil eintlik net daar weg, want sy weet dat sy eintlik geen verskil gaan maak nie. Maar die volgende dag kom die verpleegster na haar en keer haar voor en sy vra vir haar, wat het jy gister met die kind aangevang?
En die onderwijzeres is dadelijk op haar achtervoet en vra om verskoning en sy so jammer, want het sy dat ek nou hierdie kind oor eis. En die verpleegster stop haar onmiddellik en sy sê vir haar, nee. Jy het wonderlike werk gedoen, want het is asof hierdie kind vandag net wil veg. Hy reageer op die behandeling, alles gaan so goed, dis asof hy net eweskielik levenslus gekry het. En 2 weke later, toe die seun nou herstel en kan regop sit en hy kan al praat, dink hy oor, of vertel hy vir die mense om hom wat werkelijk gebeur het, want hy het gedink, hy het geen hoop oor gehad nie. Hy het gedink, hy kan nie meer lewe nie, want hy het geen levenslus meer nie, dis nie meer nodig om te lewe nie, hy gaan in elk geval doodgaan, want hy het al die brandwonde. En later het hy dit so uitgedruk, so eenvoudig. Hulle sou toch nie onderwijser stuur om iets so simpel soos werkwoorde en bijwoorde te kom verduidelik aan 'n kind wie regtig geen hoop het nie. Of hoe? Vriende, God sou nooit homself jou hemelse Vader genoem het. Hy sou nooit sy seun gestuur het om vir jou te sterf het, sy gees gegee het om in jou te woon, en nooit liefdevolle en ondersteunende mense op jou pad geplaas het, as daar vir jou geen hoop was nie, of hoe. Jy is Godse kind. Tel net 'n slag jou kop op. Jy is bedoel vir hoop. Want vriende, ons God is die God van hoop. Amen. Here, dit is vir ons 'n moeilike konsep om soms te besef dat ons lewe en ons omstandighede nie gelyk is aan ons hoop nie. Maar Here, dankie dat ons kan verbly in die wete dat U is hoop. En Here, wanneer ons vir U het, het ons hoop. So help ons om deur daardie wete en deur U wat in ons reeds hoop gevestig het, dat ons dit sal kan uitleef aan die wat nog tekort kom, wat nog nie verstaan wat werklik hoop is nie. Here, help ons om hierdie liefde te gaan uitleef en dat ons werklik keer op keer elke dag net opnuut sal besef hoe lief God ons het. Amen. Vriende, kom ons staan en ons sluit af en ons sing saam lied 319. Mag jy in hierdie week
goddelike hoop en liefde uitleef aan ander, deur die genade en vrede van Christus wat in elkeen van ons is. Amen.